daar sonder 'n smile en dink jy by jouself, gaan dit nou regtig waar gebeur? Jy weet mos wat die mense sê, maar gaan dit regtig waar gebeur? Daar was groot opgeruimdheid gewees onder die familie, want jy weet almal het nou half angstig gewag vir die smile. Omdat daar nou volume is in die wang, want daar is mos 18 spiere in die gesig, en jy weet in die wang. Nou hulle werk nie, maar omdat daar nou hierdie een groot spier is wat nou werk, is daar ekstra volume. So die oogie maak al reeds meer toe as wat het van tevore toegemaak het. Dis wonderlik. Ja. Maar hulle gaan nou maar in elk geval môreoggend, kyk hy word nou opgeneem. En dan môreoggend 8:00 gaan hulle hom nou opereer, want dit gaan so goed. Ons het vanmôre eers weer die huiswerkies gedoen en die goedjies gespel en die gawie gaans en die Eva Emma, Emma Emmer en die verloekie leeu en die. Maar hy skryf en hy skryf die woordjies en hy gaan so goed. Ek moet vir jou sê, mense is so dankbaar, want jy weet, toe ons hem aan die begin van die jaar gaan inskryf. Jy weet, jy raak so bewus die dag, weet, toe ons die dag daar sit en jy besef, maar het kon anders gewees, jy weet. So, hy hoef nie voor te wees in die klas, verstaan jy, hy moet net so in die baan moet wees, dis al wat ek vraag. Ek was op die plaas by ons ouma toe sê my sussie dat ek kon begin smile toe. Toe roep my sussie vir my ma. Ek is hier dat vir my oogse operasie. Hulle gaan gewiggie inzet. Ja, om wat te doen? In die oogie. Hoekom? Laat my oogie kan reg toe gaan.